Hi vriende van SSL, baie dankie dat julle weer saam met ons ingeskakel het, hierso op ons YouTube-blad en op Facebook, waar ons elke week se lesie bespreek. Ons is by 'n nuwe kwartaal, ons kyk na Rus in Christus. Soos wat julle wel weet, het ons nog nie ons lesboekies ontvang in Afrikaans nie. Dis ook nie beskikbaar in PDF nie, ons wag nog vir u om dit beskikbaar te stel. So die lesies gaan direk van Engels af vertaal word oor na Afrikaans toe. So as ons foutjies maak vandag, vergewe asseblief. Soos ek reeds gesê het, ons kyk na Rus en hierdie week se les is om te lewe in 'n 24/7 samelewing. En almal van ons kan ek sekerlik sê is in dieselfde bootjie waar ons ervaar die druk van die lewe waar rus 'n baie skaarse kommoditeit is. En ons gaan hierdie week kyk hoe ons kan, soos in Engels sê, kan cope in 'n 24/7 samelewing en waarlik rus vind wat ons so bitter nodig het. Weereens welkom by SSL. My naam is David Keen. Hi, weer baie welkom by SSL waar ons die lesie gaan saam bespreek. Ons is by 'n nuwe kwartaal. Die derde kwartaal, en hierdie kwartaal is Rus in Christus. En ons is hierdie week by les 1 vir 26 tot 2 Julie. En die opskrif is om te lewe in 'n 24/7 samelewing. Ons geheue teksvers vind ons in Psalm 84 vers 3 en dit lees soos volg. My siel verlang, ja, smag na die voorhoewe van die Here. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Ek lees het weer Psalm 84 vers 3. My siel verlang, ja, smag na die voorhoewe van die Here. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Ons sê baie welkom aan leraar Herman wat vandag saam met ons die lesie bespreek. Leraar Herman, baie baie welkom en dankie dat leraar bereid is om weer leraar se insig met ons te deel vandag. Dis 'n groot plesier. Sal leraar vir ons open met gebed? Kom ons bid saam. Dankie o Heer dat ons weer kan saamkom om u woord te bestudeer. Heer, lei ons in hierdie week se lessies om in 'n 24/7 samelewing te leef. Heer, raak ons harte aan en wys ons die rus wat u wil hê vir ons. Heer, lei ons nou met u Heilige Gees, is my gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie leraar. Om te lewe in 'n 24/7 samelewing. Ek dink ons almal kan sê ons is in dieselfde bootjie. Leraar, Sondag vir 27 Julie. Nou Sondag se opskrifie is uitgeput en moeg. Nou ek wil hê ons moet lees daarso in Genesis 2 vers 1 tot 3. En Genesis 2 vers 1 tot 3 sê vir ons daarso dat so is dan voltooi die hemel en die aarde met hulle ganse leermag. En God het op die 7de dag sy werk voltooi wat hy gemaak het en op die 7de dag gerus van al sy werk wat hy gemaak het. En God het die 7de dag geseën en dit geheilig omdat hy daarop gerus het van al sy werk wat God geskape het deur dit te maak. Nou, hulle vraag sommer daar so in die begin een vraagie, hoekom sou God een rustdag daar stel, nog voor enige iemand moeg was? En, speciaal vir my het dit dadelijk laat dink aan die woorde van Jesus, oor die doel van die Sabbat. Daar in Markus 2 vers 27, het hy vir ons gesê, kom ons gaan sommer gou vinnig so in toe, Markus 2 vers 27, en dit sê daarso, en ek sê vir julle, die Sabbat is gemaak vir die mens, nie die mens vir die Sabbat nie. So die antwoord het vir my uit hierdie stukkie uitgekom. Dit laat my dink aan hierdie woorde van Jesus, en dit laat my dink dat God, toe hy die Sabbat daar gestel het, het hy aan ons gedink, aan ons spesiaal, selfs in ons tyd, in hierdie gejaagde lewe. Nou,
Hierdie dag sou 'n tyd wees om te stop en die lewe doelbewus te geniet. 'n Dag om te wees en nie om te doen nie. 'n Dag om vir al die gawe van gras, lug, natuurlewe, water, mense en bovenal die Skepper van elke goeie geskenk te herdenk. So die was nie net 'n eenmalige uitnodiging nie. Dit was 'n uitnodiging wat God seker gemaak het, sal die toets van tyd deurstaan. Die uitnodiging is weekliks daar om die Skepper en sy skepingswerk te vier. Nie eens die tegnologie wat ons vandag het, help ons om meer tyd op ons hande te hê nie. Mense sê ja, tegnologie het alles makliker gemaak, maar ek kan nie een keer sien dat tegnologie vir ons meer tyd op ons hande gegee het nie. Ons het vinniger computers, vinniger internet, maar tog kom 'n mens nooit voor nie. Altyd is daar nog meer om te doen. Ek onthou in die ou dae was 'n baie stadige internetkonneksie genoeg gewees en jy kon alles gedoen het wat jy wou. Vandag het jy 'n vinnige konneksie en dit is net nie genoeg nie. So nie eens tegnologie kon vir ons ekstra tyd op ons hande gee nie. Nou op die einde van Sondag vra hulle 'n vraagie. Wat van u eie bestaan? Wat kan u doen om die rus wat God wil hê beter te ervaar, beide fisies en geestelik? Ek hoop ons luisteraars sal ook vir ons komment hierso onder en julle om hierdie ervaring beter te hê om saam met God te rus. David, het jy 'n antwoord vir ons daarso? Ja, dit is nogal 'n vraag wat ek sal hou om te sien. Die luisteraars, kykers, asseblief, julle kan hierdie vraag antwoord hierso op ons YouTube blad, as ook op ons Facebook blad en ons webtuiste. As die mens dink aan elkeen sy eie gejaagde lewe, wat kan ons doen sodat ons fisies en geestelik tot rus kan kom? Rus saam met God. En ek dink dis hoekom hierdie les ook praat van die Sabbat. En dis my interessant, die les praat nie oor wat se dag is die Sabbat nie. Nee, dit is baie baie dieper. En ons gaan nou weer bietjie daarna kyk. Kom ons beweeg oor na Maandag toe. Maandag vir 28 Junie. Die Engels is running on empty. Running on empty. En dit sê, ons moet kyk na Jeremia 45 vers 1 tot 5. Nou hierso word gepraat van 'n man met die naam van Baruch. Nou Baruch was die skriba gewees. Hy was die skriba van Jeremia gewees. En Baruch het in 'n tyd gelewe waar die noorde van Israel weggevoer was. Daar was basies net twee stamme oor gewees. Babylon het gedreig om in te neem. Daar was verskeie mense wat wou oorlog voer. En Baruch het gevoel genoeg is genoeg. Kan die Here ons nie net rus en vrede gee nie? Ek raak van my kop af. En ons wat in hierdie tyd lewe kan daarmee saamstem. As ons kyk in die tyd waar ons lewe met hierdie COVID, met die lockdown, die kerk is nou weer toe. Ons sukkel om ons lesboekies te kry. Daar soveel min mense toe die kerk nou oop was wat weer kerk toe kom. Ons verloor kontak met mekaar en ons wil uitroep en daar's so baie boodskappe wat ek sien op sosiale media waar daar gesê word God gaan van hierdie ding ontslaa raak. Ons moet net op die Here vertrou. Hy gaan COVID 'n bloedneus gee. Maar kom ons kyk 'n bietjie. Wat sê Jeremia 45 vers 1 tot 5? Hoe antwoord God hierdie skriba van Jeremia met die naam van Baruch? Goed, Jeremia 45 vers 1 tot vers 5 lees soos volg. Die woord wat die profeet Jeremia aan Baruch die seun van Neharia meegedeel het toe hy hierdie woorde uit die mond van Jeremia in 'n boek geskryf het. In die vierde jaar van Jojakim, die seun van Josia, die koning van Juda. So spreek die Here, die God van Israel, aangaande jou, o Baruch, jy sê,
Wee my toch, want die Here het kommer aan my smart toegevoeg. Ek is moeg van my gesig en vind geen rus nie. So moet jy vir hom sê, so spreek die Here. Kyk, ek het wat ek gebou het, breek ek self af. En wat ek geplant het, ruk ek self uit. En dit betref die hele aarde. En sou jy vir jou groot dinge soek, soek het nie. Want kyk, ek bring onheil oor alle vlees, spreek die Here. Maar ek sal jou siel vir jou as buit gee in al die plekke waarheen jy sal gaan. Nou, wat vir my baie, baie interessant is hierso, soos ek nou gesê het, die mense vandag beklei baie teen die COVID en sê dit is ding wat gekweek is of dis 'n leuen en dan is daar op sosiale media boodskap waar die mense sê in die naam van die Here ons vervloek COVID, ons sal dit nie kry nie. Maar ek ken groot kinders van die Here wat wel COVID gekry het en gesterf het daarvan. Families wat regtig kinders van die Here is, wat ek persoonlik ken wat stikkend was. As gevolg van die uitwerking van hierdie epidemie wat wêreldwyd aan die gang is, in die lockdown. En mens vra die vraag, maar was hulle regtig kinders van die Here gewees? Het hulle dan regtig geglo? Ons moet besef die tyd waarin ons lewe. Want so spreek die Here, die God van Israel, aangaande jou, o Baruch, want daar word hy gesê, jy wat sê, en hierdie woorde, is die woorde wat ek vandag hoor en hoe ek self ook voel. Wee my toch, want die Here het kommer aan my hart toegevoeg. Ek is moeg van gesig en vind geen rus nie. En dit is vir my baie soos die samenleving vandag met die lockdown, die kerke wat toe is. Ons moet die hele tyd maskers dra. Ons lewe in vrees. Maar as sê die Here, so moet jy vir hom sê, so spreek die Here, kyk. Ek het gebou. Wat ek gebou het, gaan ek afbreek self. En wat ek geplant het, ruk ek self uit. En dit betref die hele aarde. Hy sê, en sou jy vir jou groot dinge soek, soek dit nie, want kyk, ek bring onheil oor alle vlees, spreek die Here. En dis wat gaan gebeur in die laaste dag. Mense, dinge gaan erger word. Dinge gaan nie beter word nie. Daar gaan nie vrede in Suid-Afrika kom nie. Dit gaan erger en erger en erger word. Alles hierdie is tekens van die tye. Dit is vir ons tekens dat die Here is op pad. Die einde van die wêreld is voor die deur. Ja, ons gaan deur baie moeilike dinge gaan. Maar die Here verseker ons, soos wat hy vir hierdie profeet sê, maar ek sal jou siel vir jou as buit gee. Ons weet maak saak wat met ons gebeur op hierdie aarde nie. Die Here het vir ons gesterf. Ons het hom aangeneem as ons verlosser en saligmaker. Hy het ons gered van hierdie wêreld af. En al moet ek sterf op hierdie aarde, hy gaan kom en hy gaan my kom wakker maak en hy gaan my huis toe vat. Daai hoop kan ons aan vashou. Nie dat die Here die COVID gaan wegneem nie. Die swaar kry, die pestes, die siektes gaan wegneem nie. Nee, die dinge moet kom is tekens van die tye. Maar wat my interessant is, God sê hier sodat hy bring hierdie goed, né? Is dit vir die Here maklik om hierdie dinge te bring? Maar kyk wat sê die Here, hy sê wat ek gebou het. Onthou Israel was die Here se trots gewees. Hy het self Israel gebou. Hy het self deur diep waters gegaan om Israel uit te red. Hy sê, wat ek gebou het, breek ek self af. Hoe seer moet dit nie wees nie? Hy sê, wat ek geplant het, Israel was vir hom soos 'n wingerd wat hy geplant het. Sê hy, ruk ek self uit. Nou, baie van ons wat ouers is, weet, dis nie maklik om jou kind te tugtig nie. Maar hier gaan die Here maak dat hulle in ballingskap weggevoer word vir 70 jaar. En dit maak die Here self. Hier is die mense wat hy self gelei het, wat hy self uitgered het, wat hy self geroep het. En dit moet sy hart gebreek het om dit te moes doen, maar het was nodig. Dit was nodig vir die saligheid. En soos hy so sê, vir jou siel, het die Here gesê, wat hy vir ons gaan gee as byt. En net so die dinge wat ons moet deurgaan. Ons moet besef die aarde se vloek vir ons ontwil. Want hierdie is die leerskool tot die herstel van ons karakters, dat ons weer in die beeld van God kan wees. En ja, dit is nie altyd maklik nie. Ek weet, praat is baie makliker, maar dit is 'n feit. Hulle vra hierso, God se reaksie, of wat Baruch gesê het, dan moet ons besef,
dat die pijn en die hartseer wat hierdie man deurgegaan het, uit rede gehad het in 'n baie moeilike tyd gelewe. Maar die pijn en die hartseer wat God deurgegaan het, is soveel meer, dat hy moes afbreek dit wat hy gebou het. Maar dit was tot die redding van die kinders van God op die einde van die dag, was dit nodig geweest. Hulle vraag hier so onder op die dag, wat is die algehele boodskap hier so vir ons? En dan is daar klaar genoem hier so. Wat sê dit omtrent, dat God daar is vir ons? Maak die saak van omstandighede waarin ons is nie. Weer eens vriende, asseblief, hierdie vraag wat hulle vra aan die einde van die dag, gesels saam met ons, los vir ons die kommentaar, los vir ons die kommentaar asseblief, ons wil graag van julle hoor. Ek dink ons kan dan oorgaan na leraarse dag toe, na die volgende dag toe. Is daar iets wat leraar graag wil bysê voordat ons oorgaan na dinsdag toe? Ek dink ek hou van hy gedagte op die einde wat sê, maak nie saak deur wat ons gaan nie, maak nie saak deur wat se tyd ons leef nie. God is nog steeds daar, hy is nog steeds in beheer, en dit is wat ons Christene in hierdie tyd moet besef ook. God is nog steeds in beheer, hy het nooit beheer verloor. Amen, amen. Dankie, leraar. Ok, dinsdag, kom ons definieer rus in die Ou Testament. En dit was die opskrif daar gewees op dinsdag. En die Hebreeuwse Ou Testament bevat byvoorbeeld 'n aantal terme wat rus aandui. Die beskrywing van God se rus op die pas geskape de sewende dag in Genesis 2 vers 2 en 3 gebruik die werkwoord Shabbat. Om op te hou werk beteken dit, om te rus, om 'n vakansie te neem kan dit ook beteken. Wat die werkwoord vorm van die selfstandige naamwoord Sabbat is. So dieselfde werkwoord word daarso gebruik in Exodus 5 vers 5. En ek lees ons met Exodus 5 vers 5 net gou so vinnig vlugtig lees. En het sê daar, verder het Farao gesê, kyk, die volk van die land is alreeds baie, en julle wil hulle laat ophou met hulle werk. Kyk net, wat se woordjie, hulle sê dis dieselfde woordjie wat daar gebruik word, Shabbat. So, Farao was half kwaad hier gewees, omdat die volk klaar so baie is, en nou wil Moses nog laat hulle Shabbat, laat hulle moet ophou met werk op daardie dag. So, dit is in die oorsaaklike vorm gebruik, en vertaal as om iemand te laat rus van hulle werk. Die kwaad Farao beskuldig hierso vir Moses, dat hy hulle wil laat rus met hulle werk. En hy het juist toe maar vir hulle extra werk gegee, sodat dit nie kon plaasvind daar die rus wat Moses aangevra het. Nou die verwysing na God se rusaktiwiteit op die sewende dag Sabbat in die vierde gebod, word uitgedruk deur die Hebreeuse werkwoord noak. En dit kry een mens natuurlijk in Exodus 20 vers 11 en in Deuteronomium 5 vers 14. Nou die werkwoord word in Job vertaal as rus, of meer figuurlik om gevestig te wees, met verwysing na die verbondsark wat gevestig moes word in Numeri 10 vers 36. Nou 2 Konings 2 vers 15 sê dat Elia se gees op Elisa gerus het. Nou, dit is die woordjie is shakat, om rustig te wees, verligting te gee, om stil te wees. Dit word in Joshua 11 vers 23 gebruik. Land, en dit was natuurlijk in context om die land te laat rus van oorlog. Nou, die term kom voor om vrede aan te dui. So, hierso, die rus wat hierso gegee word, shakat, is om vrede voor te bring. En om vrede aan te dui. Nou die ander woordjie daar is raga of raga, verwys ook na rus in Deuteronomium 28 65 en God vertel Israel dat hulle nie rus sal vind in ballingskap nie. Jeremia 50 34 kom die term voor in die veroorsakende vorm wat wys op die onvermoë om te rus. En in Deuteronomium 31 16 watter rus word hiervan gepraat. En Deuteronomium 31 16 natuurlik is die woordjie shakat om
neer te lê of om te slaap. Nou hierso praat dit van die slaap van die dood in Deuteronomium 31:16. So die antwoord is sommer daarso in die teksie, dit praat oor die slaap van die dood. Nou ons rus individueel en gesamentlik. Rus raak ons fisies, sosiaal en emosioneel en is nie net tot die Sabbat beperk nie. Nou en natuurlik, as ons nou in die konteks gaan kyk na Shakab, wat dood beteken of die slaap van die dood, nou die dood is 'n vyand wat eendag uitgewis gaan word. Ten minste het ons hoop dat hierdie Shakab eendag gaan uitgewis word. Alhoewel ons dooi is, mis en berou, hoekom is dit vertroostend om te weet dat hulle nou rus? En dit is natuurlik die vraag hier onderaan Dinsdag. Nou hoekom is hierdie slaap of rus geruststellend vir ons dat ons geliefdes wat ons verloor het aan die dood wel slaap? En dit is 'n belangrike feit, want in Genesis was dit natuurlik die eerste leen wat Satan vertel het, was dat jy gewis nie sal sterwe nie. En tot en met vandag toe is daar twee kante van hierdie saak. Die een kant is dat jy miskien gaan sterf en dan ewigheid in die hemel spandeer, of jy gaan 'n ewigheid voortleef in die hel. Nou, dit is nie wat die Bybel leer nie. So wat geruststellend is, is as ons hierdie eerste dood sterf, slaap ons tot aan die einde toe. Natuurlik in Daniël 12 kom dit ook mooi uit, en dit kom oral dwars deur die Bybel mooi uit dat die dood 'n slaap is. David, het jy enige antwoord daarso op daai laaste vraagie? Hoekom is dit geruststellend om te weet dat die dooies nou rus? Ja, baie dankie leraar. Dit is my interessant dat die Bybel sê dat wanneer die mens sterf, dan noem Jesus dit 'n slaap. En of dit nou mense is wat gered is, of mense wat verlore is, almal slaap. Nou beteken dit 'n fisiese letterlike slaap? Nee, die mens is dood, die wurms eet hom op, daar gaan net 'n geraamte oorbly na 'n paar jaar, of hoe lank ook al, hang af hoe sterk die kus is, of wat die omstandighede van die graf is. Maar hoekom word dit dan 'n slaap genoem? Want almal gaan wakker gemaak word. Almal gaan wakker gemaak word. Daar is 'n dood waar daar wat nie 'n slaap is nie, waar daar nie 'n wakker gaan uit word nie. Dit is die tweede dood waarvan die Bybel praat, 'n ewige vernietiging. So ja, dink eers Eerste Tessalonisense, leer ons om in te help, hoofstuk 4 as ek reg onthou. Ek raak die mekaar of tweede of Eerste Tessalonisense waar dit eindig en dit sê bemoedig mekaar met hierdie woorde. En dan praat daar van die wederkoms en wanneer die wat in die graf is gaan opstaan en ons saam met hulle die Here gaan tegemoet gaan in die lig. En dit is ons troos, dis ons hoop waaraan ons vashou. Baie baie dankie leraar vir daardie pragtige beskrywing van daai dag se les. Dit is 1 Tessalonisense 4 vers 13 tot 17. Yes, daar is hy. En aan eindig af en sê, bemoedig mekaar met hierdie woorde. So daar is ons bemoediging. Die opstandingsmôre, wanneer die Here ons geliefdes uit die graf uit gaan wakker maak. Prys die Here. Goed, ons kan oorgaan na Woensdag toe. En Woensdag se opskrif is, ons het nou gekyk na rus in die Ou Testament. Ons gaan nou kyk na rus in die Nuwe Testament. Nou, die vorige dag, Dinsdag, sê die definiëring van rus in die Ou Testament kan net sowel dieselfde sê van Woensdag se les. Dis nou net rus in die Nuwe Testament, maar hier is ook definisies, verskillende verklaringe van wat dit is, want hier is ons ook, en leraar het eintlik baie lekker name gehad, name soos Shakat, die name wat hulle vir my gegee het, hier so op Woensdag, is verskriklike name, Grieks is 'n bietjie anderster, maar hier is 'n werkwoord wat vir rus gebruik word, en daar's 'n hele paar, ons gaan daar so 2 of 3 kyk, en die een wat gebruik word, veral die een wat gebruik word in Matteus 11 vers 28, dit waar Jesus sê, kom na my toe almal wat moeg is en ek sal jou rus gee, daai ene, daai rus is die woord anapuao,
ek sê dit natuurlik verkeerd, spreek ek dit verkeerd uit, maar dit gee die idee van rus, ontspan of verfris. Rus, ontspan of verfris. Dit word ook gebruik in Matteus 26 vers 45, waar ons kry, daarop kom hy by sy disippels en sê vir hulle, slaap maar voort en rus. Kyk, die uur is naby en die seun van die mens word oorgelewer in die hande van sondaars. Dis toe Jesus in die tuin van Getsemane gebid het en hy het die disippels aan die slaap gekry en die derde keer toe sê hy vir hulle, slaap maar voor en rus. Dit is hierdie woord anapau wat rus, ontspan of verfris beteken. Ook in Korintiërs, toe Paulus tot sien sê vir die Korintiërs in sy eerste brief, in die eerste, wel is nie regtig sy eerste brief nie, maar die eerste brief wat ons beskikbaar het, daar is ook ander brief gewees wat ons nie in ons, wat ons nie besit nie, wat ons weet waar het is nie. In elk geval, ek raak nou weer besig met ander goed. 1 Korintiërs 16 vers 18 sê hy, want hulle, hy praat hy nou van hierdie vriende wat hom kom verfris het, en hierdie selfde woord, anapau, word gebruik, want hulle het my gees verkook. So daar is die woord verkook, so dit is ook wat hy woord beteken, om te ontspan, om te rus, om verkook of verfris te word. Dan is daar een ander werkwoord wat gebruik word, en ek gaan eens probeer om hom uit te spreek hier. Dit is H-E met een streepje op, S-I-C-H-A-Z-O met een streepje op. Ek het nie idee hoe spreek mens dit uit nie. Maar hierso word die sabbatse rus, word dan hierso uitgedruk met hierdie Griekse woord. En ons lees daar van Lukas 23 vers 56, toe Jesus gesterf het bekruis, hulle om afgehaal, het om die graf gaan neerle, en waar hulle toe nog gaan om die sabbat te hou. Dit sê daarop het hulle, dis nou Lukas 23, 56, daarop het hulle teruggegaan en speserye en salfberei en op die sabbat gerus volgens die gebod. Daar is dan nou hierdie woord wat gebruik is. Maar hierdie woord word ook gebruik vir, soos 1 Thessalonicense 4 vers 11, om een rustige lewe te hê en ook om te kan sê, soos in Engels sê, sê in jou hof is en jy het jou getuienis gebring en jy sê, I rest my case. Ek rus nou, ek het my punt gemaak, en ek sal nou stil wees. Dit beteken ook so iets, hier lees iets daarvan in Handelinge 11 vers 18, die van julle wat daarna wil gaan kyk. Nou, hulle sê so toe die brief van die Hebreërs geskryf is, hulle lees ons in Hebreërs 4 vers 4, want hy het ergens van die 7e dag so gesprek, en God het op die 7e dag van al sy werke gerus. Nou, hierdie woord is katapau, as jy mens ons so uitspreek, wat beteken in Engels, cause to cease, bring to rest, rest, om rus te gee, of om tot rus te bring. En dit kom by die ou Griekse vertaling, die Septuagint, die Griekse vertaling van die Ou Testament, word hierdie woord ook daar so gebruik vir die Sabbat. Maar in die Nuwe Testament, word hierdie woord vir rus, vir Sabbat hoofsaaklik, maar nie alleenlik nie, in Hebreërs 4 geskryf, meestal in Hebreërs 4. Nou is hier een belangrike vraag wat hulle vra, Markus 6 vers 30 tot 32. Jesus' disciples het hy 2-2 uitgestuur en om mense te gaan genees, duivels uit te drijf, om die koninkryk van God te verkondig. En dan lees ons hier so Markus 6 vers 30 tot 32 die volgende, en die apostels het by Jesus saamgekom en om alles vertel wat hulle gedoen, sowel as wat hulle geleer het. Hy sê toe vir hulle, kom julle self in die eensaamheid na 'n verlate plek en rus 'n bietjie, want daar was baie wat kom en gaan en hulle het selfs geen geskikte tyd gehad om te eet nie, en hulle het met die skuit vertrek na 'n verlate plek in die eensaamheid. Nou word die vraag gevra hierso, hoekom het Jesus sy disippels gevra, of eindelijk het hy nie gevra nie, hoekom het hy vir hulle gesê dat hulle moet gaan rus, want daar was toch baie werk geweest, die tekst self sê dit, daar was baie mense wat baie nodig gehad het, soveel so, hulle het nie rarig tyd gehad om te eet nie, ene my hapie gevat hier en hapie gevat daar, mekaar miskien afgelos, hoekom dan as daar so baie werk was, in die werk van die Here, hoekom het hy vir hulle gesê, gaan julle een kant toe, en gaan rus, wat sou Jesus sy idee wees?
En weet je, dit is een vraag wat gevraagd wordt op vrijdagse gedeelte. En ik denk, ons allemaal besef, dat jij is van geen nut als je uitgebrand is. Niet in die corporatieve, in die seculaire, of met die werk van die Here nie. Als je uitgebrand is, is jy nul op een contract. Jy probeer dinge doen, maar jy kan nie jou beste gee nie. Maar die rus wat hulle moes gaan rus het, en ons lees daarvan een koning van die eeuwe, gaan lees gerust bykie daar so, en gesoek hierdie gedeelte op, Markus 6, wat praat oor Markus 6, en gaan lees bykie daar wat gesê word, omtrent die type rus wat hulle gerust, dit is nie net van ontspannen niks doen nie, dit is ook tyd vir jou en die Here alleen, en dit is een ding wat ek probeer gereeld doen, ek het een plekje aan die kant Winburg, op een plaas, waar daar so huisies is, en dan gaan ek alleen so en toe, vir een naweek of so, wanneer daar tyd is, ek moet meer tyd maak daarvoor, en spandeer ek net tyd saam met die Here, en ek vat een boekie, en ek werk deur daai boekie, en is net ek en die Here, en ek kan kwaad word, of ek kan huil, of ek kan skree, en is net ek en die Here alleen, ek kan rarig uiting gee, en wie my verhouding met die Here versterk, wat so, so nodig en belangrijk is. Hulle vraag hier so aan die einde van die dag, hulle sê, ek gaan nou direct van Engels af vertaal, so verskoon maar, wat is maniere, hoe ons lokale predikant of ouderling, of enige iemand, wat bezig is om uit te brand, wat die werk van die Here doen, hoe kan ons hierdie mense help? Hoe kan ons aan hulle ons waardering bewys, en hoe kan ons hierdie persone help om rus te vind? Want ek weet in baie kerke, staan net handjie vol, en sit een of twee mense wat al die werk moet doen. Ek weet, ek was op een stadium, was ek klankman gewees, was tesourier, ek was jeugleier, was ouderling, ek was hoofdiaken, sabbatskool superintendent, en weet nie wat nog alles nie. En dit is vreselik op een mens, maar in sommige plekke is dit daar net een mens om het te doen. En een mens moet dink, die gemeente, wat kan een mens doen? Selfs predikante, as predikante wat 13 tot 20 kerke het, om te dink, wat kan ons vir ons predikant, ons ouderling of wie ook al doen, dat hulle bykie kan rus kry, want hulle is bezig om hulle self uit te mergel. So ja, dit is een baie goeie vraag, en ons wil graag vraag dat julle dit met ons sal deel, wat julle daarin gevind het, asseblief. Leraar Herman, ek dink as leraar nie iets wil sê nog nie, iets wil bijdra nie, kan leraar aangaan met die volgende dag. Ok, dan gaan ons na donderdag toe, een rustelose swerveling. En die verhaal kom daar so uit Genesis 4 vers 1 tot 12, en dit is die verhaal oor Kain. En hulle het een vraagie daar so oor die verhaal. Wat het Kain, een rustelose swerveling, gemaakt? En dit is een interessante vraag. En die Bybel sê nie reguit oor daar die geval van Kain. Onthou, Kain en Abel het ons die offers gebring. Kain het van sy groentes gebring om te offer, of sy plante wat hy geplant het. En Abel het van sy vee gebring, en toe het God Abel sinne aangeneem en Kain sinne nie. Nou die Bybel sê nie reguit hoekom God nie Kain se offer aanvaar het nie, maar ons weet hoekom. Want Kain se offer was nie volgens God se voorskrifte in die offersisteem nie. Sy gawe het geen berou oor sonde uitgespreek nie. Hy het gevoel soos baie mense vandag voel, dat het 'n erkenning van swakheid sou wees om die presiese plan wat deur God uitgestippel is, te volg, en om sy redding volkome te vertrou vir die versoening van die beloofde verlosser. Hy het gekies die loop van selfafhanklikheid. Hy sou in sy eie verdienste kom. En dit kom natuurlik daar so uit Patriarge en Profete, bladsy 72. Hierdie, hoe het hy swerveling geword? Eerstens, omdat hy gesê het, wel, ek kan God aanbid soos ek wil. Hoor, ons sit nie vandag in ons samelewing ook nie. Man, ek sal God aanbid soos ek wil. Ek hoef nie te gaan volgens wat daar geskrywe staan. En dit is wat hom 'n swerveling gemaak het, en dit is hoekom hy daar die teken op hom toe op die ou end gekry het. Nou, om 'n rustelose swerveling te wees, is die gevolg dan van Kain se ongehoorsaamheid en sonde. Om nie te rus in God
om nie rus in God te vind nie, kon Kain nêrens anders rus gaan vind het nie. Dis hoekom het hy 'n swerveling geword. Dis dieselfde met ons vandag op. As ons nie rus in God vind nie, dan probeer ons rus in allerhande ander dinge vind en om ons besig te hou met allerhande ander dinge, maar tog kry ons nooit daai rus wat God vir ons wou gehad het nie. Nou, hulle het gesê ons met Genesis 4 vers 13 tot 17 op lees en dit is natuurlik daar so, kom ons lees dit miskien gou so vinnig, Genesis 4 vers 13 tot 17. En het sê daar so, daarop sê Kain vir die Here, dis nou sy antwoord aan die Here. Daarop sê Kain vir die Here, my skuld is te groot om te dra oor hierdie vonnis wat oor hom gegee is. Kyk, u verdryf my nou uit die land uit en ek moet my verberg vir die aangesig. 'N swerweling en 'n vlugteling sal ek op die aarde wees en elkeen wat my kry sal my doodslaan. Maar die Here sê vir hom, daarom, as enigeen Kain doodslaan sal dit sewevoudig gewreek word. Die Here het 'n teken gegee aan Kain, sodat enigeen wat hom kry hom nie sou doodmaak nie. Aan Kain weg van die aangesig van die Here en hy het gewoon in die land Nod aan die ooste kant van Eden. En Kain het sy vrou beken en sy het swanger geword en Henog gebaar. Daarna bou hy 'n stad en noem die stad na die naam van sy seun Henog. So as ons probeer om van God se teenwoordigheid weg te vlug, raak ons onrustig. Dan kry ons nie die rus wat God wil hê. Ons probeer die verlange na goddelike genade vul met dinge, met menseverhoudings, of om ons net om ons lewens besig te hou. Kain het 'n dinastie en 'n stad gebou, en albei is groot prestasies en praat van pasberadenheid en energie. Maar as dit 'n goddelose dinastie is en 'n opstandige stad is, sal dit uiteindelik niks beteken nie. Sien, want daar die ware rus is slegs as ons God volg en as ons God het en 'n verhouding met hom het, dan sal dit slegs iets beteken. So selfs al dra ons die gevolge van ons sonde daaronder aan die donderdagse lesie, selfs al dra ons die gevolge van ons sondes, wat ons gewoonlik doen, hoe kan ons leer om die vergifnis vir ons sondes te aanvaar wat vir ons aangebied word deur die kruis? So dit is 'n baie belangrike vraagie daar. Kykers, as julle weet dit, vir ons wil antwoord, ons wil van julle hoor. Antwoord hier onder in die comments. En ja, dis 'n baie belangrike vraag. Hoe aanvaar mens nou daardie vergifnis as jy miskien die laagste sondes begaan het en jy dink jy beteken niks vir die Here nie? Hoe aanvaar mens daardie vergifnis? En natuurlik het God dit as 'n vrye gawe gegee. Hy het 'n gawe vir ons gegee en al hoe ons 'n gawe van kan baat vind by, is as ons dit aanvaar. As ons dit nie aanvaar nie, kan ons glad nie baat vind by daardie genade en daardie vergifnis nie. So, maar hoe aanvaar mense dit? Antwoord vir ons luisteraars. David, as jy ietsie wil byvoeg? Dankie leraar. Ja, net soos wat God vir Kain gewaarsku het oor die sonde, so waarsku die Here ons elke dag, nê? Ek seker leraar het ook al ervaar hoe die Here 'n mens waarsku soos wat hy hom gewaarsku het. Ons het 'n keuse. Want hy sê die sonde lê en loer vir jou. Maar jy moet daaroor heers. So ja, dit was my interessant geweest daai konsep wat mense vandag selfs nog ervaar en beleef, en die Here is nog steeds besig om ons te probeer keer om nie daai dinge te doen nie. Goed, Vrydag vir verdere studie is hier aanhaling uit The Desire of Ages. Dis natuurlik die koning van die eeue. En die koning van die eeue, dis 'n boek wat ek het en ek wil graag hierdie gedeelte vir julle lees. Dit is op in die Afrikaanse boek is dit bladsy 366. Dit is nou hierdie koning van die eeue. Die onderste paragraaf en die volgende bladsy se boonste paragraaf. Dit lees soos volg. Dit sê volgens die menings van die rabbies het die som van godsdiens in groot gedoenigheid en bedrywigheid bestaan.
om hulle groot vroomheid te toon, moes daar die een of ander uiterlijke werk wees. So het hulle hulle siele van God afgeskei en het hulle in selfvoldaanheid berus. Dieselfde gevare bestaan vandag nog, naarmate bedrywigheid toeneem en mense sukses behaal in die een of ander werk vir God, loop hulle gevaar om die vertroue op menselike planne en methodes. Daar is een neiging om minder te bid en minder geloof te hê. Soos die disippels loop ons gevaar om ons afhankelijkheid van God uit die oog te verloor en ons bedrywigheid ons verlosser te maak. Ons oog moet gedierig op Jesus wees met die besef dat dit sy krag is wat die werk doen. Hoewel ons baie ernstig moet werk vir die redding van sondaars, moet ons ook tyd neem vir oorpeinsing, gebed en die studie van Gods woord. Alleen die werk wat verrig is met veel gebed en geheilig is deur die verdienstes van Christus, sal op die ou end die beste resultate lewer. Dis my baie kragtige stelling daai. Ek gaan weer hierdie skakel probeer hier onder op ons YouTube-blad sit van ons kykers en ons luisteraars, dat julle in daai skakel toe kan gaan en self ook daardie hoofstuk kan gaan opsoek en gaan lees. Hier is vier vrae waarna ons gaan kyk en leraar Herman, leraar kan ons help. Weer eens, ek werk direk hier die Engelse boekie uit, ons het nog ons nou nie ons Afrikaanse boekies gekry nie, soos het ons al reeds genoem het. Dit sê, so hierdie constante druk om alles gedoen te kry, om altijd beskikbaar te wees, om altijd te probeer om te doen wat van ons verwag word, maak jy ook hoe onrealistisch dit is nie. Hierdie ding maak mense siek, en mense loop rond, hulle is siek, mense is op depressiepille, die mense is altyd moeg, emotioneel, geestelik, fysisk, emotioneel, het ek reeds gesê, dan word hy gevra, hoe kan ons kerk een plek van verwelkoming wees vir mense wat moeg en uitgetap is? Soos wat Jesus sê, kom na my toe, allemaal wat moeg en oorlaai is, en ek sal julle rus gee, hoe kan ons kerk so een type kerk wees? Is daar iets wat leraar wil noem daar so? Ja, ek denk vir alle neer die tyd, wanneer mense nie weet wat aangaan in die wereld nie, kan ons toch hoop gee. Ons kan hoop gee in 'n tyd waar alles so gejaag is. En selfs nou, party mense die alhoewel die lewe gejaag is, is daar mense wat nou sonder werk sit as gevolg van hierdie pandemie. En dit gaan moeilik. Ja, ons kerk kan 'n plek wees waar hulle kan rus vind, waar hulle kan gesels oor hulle probleme, waar ons 'n oor kan gee vir hulle. Party keer wil mense net gehoor word, dan voel hulle al klaar beter. Ander het weer fysische hulp nodig, waar ons kerk ook hulp kan gee aan mense wat miskien nou onlangs hulle werk verloor het of sukkel om werk te kry, kan die kerk help om hulle deur hulle laagtepunt te dra, sodat hulle weer terug in die gemeenskap kan kom. En mense het rus nodig. Mense moet hoor dat daar so rus is en dat God vir hulle rus wil gee. Dit is so waar, leraar, maar dan kom ons by vraag 2. Die mense in die kerk self is uitgebrand. Hierdie ding wat beskryf word van die toestand van die mense wat siek is, van al die stress en al die werk wat gedoen moet word, en die mense in die kerk is emotioneel, fysies, geestelik, uitgeput en siek. Hoe gaan ons het recht kry om dit vir hierdie mense te gee as ons het self nie besit nie? Want die vraag wat hier so vraag is, het moontlik dat ons te besig kan wees, selfs, om goeie dinge vir God te doen. En as jy dink, bijvoorbeeld aan die verhaal waar Jesus vir sy disippels in Markus 6 vers 30 tot 32, wat ons gelees het, waar Jesus het gaan aan die hele een kant. En onthou, hy het hulle nie gevra nie, hy het hulle beveel, gaan aan een kant en rus julle. Dis een vraag wat ons kan rarig aan dink en kan oor bespreek, dat in leraar Herman sal definitief saamstem, dat een mens kan jouself doodwerk vir die Here en self geestelik lei en self nie die geestelike voedsel kry nie.
So dit is bitter, bitter belangrijk. As ons het wil gee, moet ons het besit. Ons kan nie ding gee wat ons nie besit nie. En het is belangrijk dat ons tyd een kant gaan hou, alleen. En ons moet dit doen. Ons kan nie daar sonder nie. Wat ons alleen tyd saam met die Here spandeer, een hele dag of een naweek of wat het ook al sy. Minstens elke dag, dankie Vader, vir een keer een week daarom. Maar dan weer is het dan mense soos die Amstraars, wat selfs op die Sabbat, soos die rest van die week, hulle self oor een mik werk. Iets wat leraar daar so by vraag 2 wil bijvoeg. Ja, ek dink mens moet een gebalanceerde leven leef, en een mens moet tyd wegbreek ook. Wegbreek tyd, en soos Jesus vir sy disciples gesê het, breek weg. Ek het nou juist gister gehoor, toe sê iemand vir ons, ja, maar julle is mos nou in lockdown, is mos nou vakantie. Toe dink ek, nee, toe hierdie ding van lockdown weer opkom, toe voel ek klaar weer, ja, nou gaan ons besig raak. Want nou moet ons die twee kerke wat ek het aan die gang hou, alhoewel ek nie daar is nie. En nou moet alles weer online gaan en recordings en ons moet het oplaai en dit is eintlik besiger as voorheen. Dave. Want nou moet ons alles in 'n ander manier organiseer as wat nodig is en 'n mens moet die kerke aan die gang hou. En dit is meer werk. En ek weet, ons was baie besig gewees laas jaar, ek onthou met sabbatskool saam met julle en preke vir my kerk en toe het my preke oopgemaak en ek het nog online gepreek en dit het al die werk dubbel gemaak. Totdat jy jouself synchroniseer dat alles saamloop, oké, nou preek ek hierdie daweek in die kerk en ek stuur om vir KNFC online. So, maar dit is lekker en ons kan nog steeds die werk dat aangaan, maar ons moet gebalanceerd wees, ons moet nie onsself uitbrand. Dit is baie belangrijk. Ons moet Jesus sy raad vat om een kant te gaan. Amen. Weer eens, ons kan nie gee wat ons nie besit nie. Ons kan nie rus gee, ons nie die rus ook het nie. Dankie leraar. Vraag 3 is nog een lang vraag. Dit sê in 1899 was daar een spoedrekord gebreek gewees met een baie vinnige kar. En die spoedrekord wat gebreek was 39.24 myl per uur. Nou, ons sal lach as ons moet dink, dit was op 'n tyd een spoedrekord gewees vir 'n voertuig, vir 'n kar. As ons moet kyk na die kar vandag, hoe vinnig hulle is, as ons kyk na die spoed van die processor in 'n selfoon, wat soveel groter is, ek meen, ek kan onthou jare terug, was ek in die kerk gewees, wat ek sê het, nee, die dier, die 666, die dier, is hierdie groot computer in, ek dink Lisbon, of ek kan nie eens in Douvani, so groot soos 'n gebou. Vandag het my selfoon meer krag as wat die computer gehad het. En nou, die vraag is, ons het nou al hierdie goed wat nou veronderstel is om vir ons tyd te spaar, maar toch het ons minder tyd as ons ooit gehad het. Want daar is vir ons beloof gewees. Nee, hierdie technische ontwikkeling, ons gaan meer tyd vir ons familie sê, ons gaan meer tyd vir rus sê, want die machine gaan al die werk vir ons doen, en ons het minder tyd as wat die mense daai tyd gehad het. Ons verlang terug na daai tyd, toe daar nog tyd was. Nou word die vraag hier so gevra, wat moet dit vir ons vertel oor die menslike natuur, en hoekom God rus so belangrik geag het, dat hy dit een van sy 10 gebooie gemaak het. Dat die Here selfs voor daar sonde was, en dit is wat vraag 4 ook praat, dat hy die rus daar gesit het, want hy het geweet, ons kan nie, ons gaan ons self ooreis, ons gaan nie kan rus vind as dit uit ons eie uitkom nie. Hy moet het 'n bevel maak vir ons beswil. Iets wat leraar wil noem daar so by vraag 3. Ja, ek dink nou net oor die menslike natuur daar. Die probleem met ons is, as dinge vinnig geraak, dan kan ons verder ry in een dag. Ons kan nog goeders inpas. So, as ek nou nog vinniger by my Vicksburg kerk kan uitkom, dan gaan ek makkeliker so toe ry. Dan gaan ek nie meer twee keer dink voor ek ry nie. En so, die menslike natuur is, daar so waar jy spasie het, probeer jy altyd weer iets indruk. En dit is wat my weer terugbring by die woorde wat Jesus gesê het.
die Sabbat is vir die mens gemaakt en nie die mens vir die Sabbat. Hy het aan ons gedink. Hy het geweet ons gaan hierdie een dag een week rus so nodig hê. Mense kan nie sonder dit eindig. Amen. Dankie. Nou, vraag 4 sê, as ons dink nou aan aan Eden, voor as sonde was, toe was die Sabbat rus ingestel gewees. Voor die gejaag, voor sonde, voor moeite, was die Sabbat rus ingestel gewees. Nou, buiten die interessante theologische implikaties oor hierdie waarheid, wat moet het vir ons vertel oor hoe nodig rus is vir ons vandag, as het so nodig was vir 'n sondeloose perfekte wêreld? Interessante vraag. Luisteraars, kykers, gesels saam met ons en antwoord hierdie vraag. Is daar nog iets wat leraar wil byvoeg voordat ons afsluit? Nee, dit is interessant dat 'n volmaakte wêreld rus nodig gehad het. Hoeveel te meer nie vandag nie. Amen. Ek onthou toe ek jonk in die kerk was en het ons altyd kerk toe gery en dan sien jy hoe soeg hierdie mense op die Sabbat om hulle gras gesny te kry op hulle afdaggie. Dat hulle dit nou nie op Sondag doen nie. En toe dink ek by myself, ja, ek, het voel net of ek vir die ou wil gaan vertel, hoor jy, so God het gesê, jy hoef dit nie vandag te doen. en dit voel net daarby dat, ja, as een perfecte wereld dit nodig had, hoeveel te meer het ons dit nie vandag nodig in ons gejaagde lewe. Amen. Ek denk wat ek so waardeer, dat God nie net vir my vraag, ek moet of voorstel, ek moet rus nie. Hy beveel dit, moenie aan jou probleme dink nie. Moenie aan wêreldse dinge dink nie. Moenie aan jou skuld dink nie. Moenie worry oor sulke goeders nie. Vind rus in my. Ag, en dit is wonderlik. Ek weet hoe die wêreld sonder die Sabbat klaar kom nie, want ek sal dit nie kon doen nie. Luisteraars, kykers, baie dankie vir elkeen van julle wat saam met ons ingeskakel het. Ons vra dat u asseblief die duimpjie knoppie sal druk en sal deel ook met die vriende, ook met die vyande, dat ons allemaal nader kan bring na die Here toe. Voordat ons tot sien sê, kom ons sluit het ons oor. Hemelse Vader, baie dankie vir die groot eer en voorreg om hierdie lesies te kon bespreek. En dankie Heer dat ons weer kon besef hoe nodig ons rus het. Hemelse Heer, help ons asseblief dat ons sal tyd maak om een kant te gaan en tyd saam met u te spandeer. Hemelse Vader, dat ons soos Moses as ons van u afkom, ons gesigte kan blink van u groot, van u glorie en u heerlikheid. Sodat ons lig kan wees in die wêreld, ons rus ook vir ander kan bring. Wees met elkeen van ons en seën ons tot ons volgende week weer die lesie bespreek. In Jesus se naam, amen. Tot volgende week, Godsryke seën.